en baie welkom by die Vrystaat Kunstefees. Ek is Riekie Meiburg en vandag saam met ons in studio het ons vir Willem Estreisen. Baie welkom Willem. Baie dankie vir die uitnodiging. Jy is die skrywer en die direkteur van Steke. Ja, jy het hom so 'n paar maande terug by die Incubator program gehad. Ja, Packoffs het 'n Incubator program wat geran word deur die Departement van Arts and Culture. Wat maar net basies 'n platform is vir jong kunstenaars om jy weet ook te kan voel hoe dit voel om ietsie op die planke te kan bring. Lekker. En dan het jy hom ook, ek dink dit was nou in Junie, Julie se kant, het jy hom by die Marketing Theater in Johannesburg gehad. Ja, die Market Theater in Johannesburg. Ons was by die Incubator Trade Fair. En dit is maar basies net waar al die instansies wat die Incubator program aanbied, by mekaar kom, elkeen 'n produksie wat by hulle gedoen was, bring en net bietjie wys. Ja. En toe verras jy almal en jy kom terug met 2 beste aktrise toekenninge. Dit is korrek. Baie geluk, hoe dit gevoel, hoe dit gebeur. Ag, dit voel nog steeds onwerklik. ons het soos voor die tyd voordat ons gegaan het, baie naby voordat ons gegaan het, het ons eers uitgevind oor daar's 'n award ceremony, dit ons is wat miskien. Ja, dit is ons is okay. En toe gaan ons het opgetree en dit het baie goed gegaan. Dit was baie goed received en selfs ons het in die hotel gebly en daar's 'n restaurant in die hotel en toe na ons optrede toe kom Sarie want my 2 aktrises is Sarie van Kopenhagen en Putumelo Mohutsiwa. En hulle 2 kom toe in die restaurant en toe die hele restaurant opgestaan en hulle begin hande klap so. Dit was seker 'n baie groot eer. Dit was, dit het baie goed gevoel. En hoe voel jy om vir jou eie produksie wat jy self geskryf het, jy het jou eie bloed en sweet ingesit en jy bring hom fees toe waar jy moontlik 'n full house kan hê, net 1 persoon, maak nie saak nie, maar jy gaan hom bring en dit is jou nou. Hoe voel dit? En jy is nog so jong. Ag, dit voel regtig onwerklik. Soos ek het regtig nie gedink dat dit sal met my so vinnig gebeur nie. Ek het gedink ek gaan eers soos 'n rukkie wag en nou dat ek weet hoe dit voel, nou is ek soos ja, ek moet nog, ek kan nie ophou nie, ek moet die hele tyd. So dit voel baie lekker, dit is 'n groot eer, ja. En wat wag dan nou bietjie vir ons in die toekoms vir Willem? Wat kan ons van jou verwag, jy verder gaan doen? En wat is jou drome? Is dit meestal vir directing, of is dit acting, of alles die mekaar wil jy skryf? Gaan jy die ding verder vat? Ja, ek gaan seker definitief verder vat. Ek voel, dis baie naby my hart, en ek voel dit moet nie net vir 'n klein groepie mense, deur 'n klein groepie mense gesien word, dit moet deur almal gesien word, volgens my. En so ek sal dit graag wil doen. En dan het ek 'n paar goedjies in die mou, jy weet, wat ek gaan direk skryf, nog bietjie. ek is nog bietjie, jy weet, so ek sal nog eers bietjie daarin moet oefen, voordat ek weer iets van my eie sal doen, maar directing, acting, ja. Was hierdie jou eerste keer, soos wat jy iets geskryf het en besluit het, kom ek doen dit, ek vat dit uit, laat mense dit sien. Ja, dit was. Dit was seker baie senuweeagtig. Dit was verskriklik. Nee, kom ek sê vir jou, hoe dit gebeur het was, ek het die idee en die konsep gekry verlede jaar, al voor die Vrystaat Kunstefees, het ek het gekry en toe ek het begin skryf, en toe ek het gelos op my laptop en ek het net daarvan bietjie vergeet, en toe aan die einde van verlede jaar toe, hoor ek nou van die Incubator program by Packoffs en toe sê ek soos, hey, hoekom nie? En ek moet sê, ek het nie die hele ding geskryf nie, daar is 2 stikkies wat my actrices self geskryf het, maar meeste van dit is stories wat ons by vrouens gekry het, ek het gaan sit en my kaas het gaan sit en interviews gehad met vrouens en hulle het vir ons stories vertel van hoe hulle objectified was deur mans. En ons het toe daai stories gevat die bestes gevat en dit waar ek het dit in 'n theatrical context gesit en dit toe in die produksie gesit, so dit is nie regtig ek nie. Dit is jou konsep, jou idee, so. En dan wanneer wys jou produksie en waar? Dit wys by die Madelief Packoffs Gazelle, dit is daar reg langs die hoofhek, die hoof main entrance van die campus. En dit wys die 18de Julie 5:00, die 19de Julie 11:00 en die 22de Julie 12:30. Dis baie dankie vir jou tyd, ons waardeer dit. Baie dankie. So dit is Steke van Willem Estreisen, moet dit nie misloop nie. Dit wys by die Fringe Farm by die Madelief Packoffs Gazelle.
die 18de, 19de en 22ste. Gaan kyk dit gerus. Baie dankie, tot 'n volgende keer.